ik hoop het gaat baie goed met jullie vandaag. Ja, vandaag is zelfs ons nog een keer saam oor hoe kan ons bruikbare instrumenten in Gods hand wees. Ons het dan maar gesels oor die feit dat hy elkeen van ons gebruik, dat ons deel is van die kerk wat God gebruik, zelfs al is ons net kinders. Ons het al gepraat oor die feit dat ons moet weet wie en wat die waarheid is, en dat Jesus die waarheid is, dat ons die waarheid moet glo en moet ken en moet leef. Vandag gesels ons oor Jesus wat betrouwbaar is en getrouw is. Maar eers wil ek vir julle vertel van die foto's wat ek vandag weer hier in die kas ontdek het. Ah, dis foto's van myself, van toe ek een kleine baba doktertjie was en ook op die strand gespeel het. Hier is ek in die laerskool, by my netbalspan. Ach, en hier is ek het jong tiener meisie daar in die hoërskool in Port Elizabeth. En hier is later, toe ek my man ontmoet het en ons getrouw het. Dis dan lekker om te sien hoe mens verander het ook. Oh, partij van die goed het nie verander nie, soos my krulhare. Ek het nog net so baie krulle. Was baie goed in die lewe wat verander. Ek denk bijvoorbeeld aan, toe ek kind was en ons klein was, het ons skyfies gekyk. Dit is hoe die ouwe mense foto's gekyk het. Jy moes ons voet in lig hou as jy om wil kyk, so die klein fotokies, of ons moes om in die aande die projector die die muur gooi, om te kan sien wat op die foto's is. Toe ek in die hoërskool was, het ek my eie kamera gehad. Maar jy kon nie sien wat jy afneem soos jy vandag kan nie. Jy moes wacht tot al die foto's ontwikkel is. Dan kon jy sien al die floppies en wat op die foto's aangaan. Vandag neem jy foto's met selfone en kameras en jy kan sien wat jy afneem en het sommer delete en uitvee voor jy die foto's laat druk. Modus is ook iets wat baie verander. Doch, die kleren wat ons op die foto's sien waarmee wat ons gedra het toe ons klein was of selfs wat ouma en opa gedra het, van die goede lag ons vandag voor. Denk een bykie aan jouself, hoe baie het jy al verander. Misschien kan jy en mama hulle dag ook na foto's gaan kyk van hoe jy al gegroei het van babiekie af en hoe jy begin loop het. Denk een bykie en vraag een bykie van mama hulle oor hoe lyk die kos wat jy toegeëet het en wat jy nou graag eet. Kyk hoe die lyk die kleren wat jy aangetrek het en hoeveel het goed al verander. Soveel goed in die lewe verander, maar as een iemand wat nie verander nie. Ja, en dis Jesus, hoor wat sê Hebreërs 13 vers 8 vir ons. Jesus Christus is gister en vandag dieselfde en tot in ewigheid. So as ek gister na Jesus gekyk het en vir Jesus geken het en vandag en môre en selfs as ek 50 of 60 of 70 jaar oud is, gaan Jesus nog precies dieselfde wees. Hy verander nie, soos ons nie. Weet jy nou, hoekom is dit goeie nuus? Want dit beteken, ons kan vir Jesus glo, as hy vir ons beloftes maak. Ons hoef nie te wonder of wat hy vandag sê, hy morgen gaan doen nie. Jy weet ons hoe werk ek baie keer. Die maaikie sê vir jou, vandag is jy my beste maaikie, en morgen as jy by die school kom, dan wil sy eers met jou praat nie. Vandag speel jy so lekker by die partijkie, en volgende week in die rugby span, dan is jy lelik met jou. Wat het verander? Wat het gebeur? Jesus is nie so nie. Hy is elke dag dieselfde. As hy sê hy is by jou, dan kan jy weet dis vandag waar en môre en oor 10 jaar nog steeds waar, dat hy by jou is en dat hy lief bly vir jou. Al kan 'n klomp goed in die lewe verander, bly Jesus altyd dieselfde. Dat is een manier wat wel in Engels sê, I'll stick with you. Nou dit is God. God will stick with you, deur alles. Of het goed gaan en of het sleg gaan, of jy nog een kind is en of jy al groot geword het of al ouer geword het. God bly by jou. Dat is soveel beloftes in die Bybel wat ons aan kan vasthou, omdat ons weet dat die een wat die beloftes maak, getrou is. Hy verander nie. Hy is betrouwbaar. Hy verander nie. Hy verander nie van plan nie, sy bly verander nie. Hy is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. En dis 'n wonderlike goeie nuus waarvoor ons vir Jesus baie dankie kan sê. Want omdat ons dit weet,
kan ons dat God ons gebruik en kan ons bruikbaar wees, want ons weet ons is nie alleen nie, want sy Bybel beloof, in die Bybel beloof hy dit vir ons. Ons kan weet hy is lief vir ons, ons kan weet hy geef ons krag om te doen wat hy ons voorgebruik. En daardie belofte staan so vas, want hy verander nie. So kom ons sê vandag Jesus, baie baie dankie, dat hy ons hand styf vasthou, deur alle tye en deur alles wat verander, en dat hy nie verander nie. En as jy dalk die prentjie het, wat mama vir jou uitgedruk het, dan is daar op die prentjie twee blokkies, amper soos twee fotorampies. Misschien kan jy een fotoekie daar plak, maar op andersens kan jy een foto van jouself sonder teken, van hoe jy gelyk het toe jy babiekie was, en hoe jy nou lyk, om te sien hoeveel jy verander het, maar om dan ook te onthou dat God nie verander het. En dan, hieronder is een prentjie van iemand wat die hand baie, baie styf vasthou. En dis eintlik maar om jou te herinner dat God jou so styf vasthou, en nie verander nie dat hy altyd dieselfde is. So kyk 'n bietjie saam deur foto's dat ek vandag saam met mamma hulle en gesels oor hoe baie goed verander het, maar hoe God nie verander nie. Geniet julle dag en sien julle môre weer.